Dag 4 breek aan van ons Lesotho toer. Die voertuie word aangeskakel en die konvooi beweeg suidwaarts. Dieper die ruwe hart van die bergkoninkryk binne. Ons ervare gids Wiesman Nel lei ons soos altyd van die gewone paaie af na roetes waar avontuur wag. Lang groen valleie en verspreide huisies skilder die landskap met kleure en interessanthede. Langs die pad beweeg Basotho herders met hulle diere oor die heuwels. Die teerpad kronkel stadig nader aan Selabatebe Nasionale Park, waar die Maluti berge hulle volle majesteit wys. Hier, langs die grens van Suid-Afrika, lê 'n landskap wat tydloos voel. Gestig in 1969 is dit die Lesotho se grootste nasionale park. 'n Plek waar wind, water en klip oor die duisende jare hulle kunswerk geskep het. Die enigste toegangspad is rof en uitdagend. Klippe, steltes en ongelyke spore toets mens en masjien. Maar ons 4x4 sklouter vasberade tussen die indrukwekkende rotsformasies deur. Bo op die plateau ontvou 'n wêreld van stilte, oop vlaktes en dramatiese kliptorings wat soos wagters oor 'n landskap staan. Selabatebe is meer as net 'n park. Dit is 'n plek van stories. Bekend vir sy afgeleë staproetes, helder bergtoppe vol forel en rotskuns wat eeue gelede deur die San-mense agtergelaat is. Maar soos elke dag in Lesotho bewys, die reis self is die grootste beloning. Klein rondavels lê verspreid teen die hange en perdepaadjies kry soms die pad. Spore van mense wat hierdie valleie al geslagte lank bewandel. Op pad terug van Kwatsas Nek draai die bergpaaie weer en weer deur 'n landskap wat nooit ophou verras nie. Kristalhelder waterstrome sny deur groen valleie en agter elke draai wag nog 'n uitsig wat jou asem wegneem. Smal spore wat dorpies verbind, riviere oorsteek en stadig hulle pad deur die enorme Maluti landskap vind. Die paaie hier is nie net roetes nie, dis lewenslyne.
In Lesotho leer jy vinnig. Die berge gee nooit alles op een slag prys nie. Elke kilometer onthul nog 'n stukkie van hulle geheim. Elke dag, elke roete, 'n nuwe ervaring.